Goed. Leerpapiere jaar 1 kwartaal 4 2025. Veiligheidsreëls in die werkswinkel. Werkswinkelveiligheidsreëls sluit in die dra van gepaste persoonlike beskermende toerusting, jou PBT, soos veiligheidsbrille, die vermyding van los klere en juweliersware en die handhawing van 'n skoon en georganiseerde werkspasie. Volg altyd die korrekte prosedure. Hou gereedskap in 'n goeie toestand en moet nooit masjinerie gebruik sonder behoorlike opleiding of as jy afgelei of gestremd is nie. Wees bewus van jou omgewing, soos werk nooit alleen aan potensiële gevaarlike take nie en ken die ligging van noodtoerusting. Jou persoonlike beskerming toerusting en kleredrag. Dra gepaste persoonlike beskermende toerusting, jou PBT. Dra altyd veiligheidsbril en gebruik gehoorbeskerming, handskoene en maskers soos nodig vir die taak. Trek veilig aan. Vermy los klere, juweliersware en lang hare wat 'n masjinerie kan vashou. Rol jou moue op en bind lang hare vas. Dra behoorlike skoene. Gebruik stewige skoene met 'n toon soos staaltoonstewels om jou voete te beskerm. Werkspasies en organisasies. Hou dit skoon en georganiseer. 'n Netjiese werksruimte verminder die risiko van gly, struikel en val. Maak gemorste goed onmiddellik skoon en berg gereedskap behoorlik. Verwyder afleidings. Sit jou foon weg en fokus op die taak wat voorlê om ongelukke te voorkom. Handhaaf 'n veilige omgewing. Maak seker dat daar voldoende ventilasie is en hou vlambare materiale behoorlik gestoor. Masjinerie en gereedskap. Moet nooit alleen werk nie. Vermy om alleen in 'n werkswinkel te werk, veral wanneer jy masjinerie gebruik. Gebruik gereedskap korrek. Gebruik gereedskap altyd vir die bedoelde doel en in ooreenstemming met die instruksies. Moet nooit beskadigde of tydelike gereedskap gebruik nie. Hou toerusting in 'n goeie toestand, inspekteer gereedskap en masjinerie voor gebruik en onderhou beskermings op alle masjinerie. Moenie sonder opleiding werk nie. Moet nooit 'n masjien gebruik waarvoor jy nie opgelei word of opleiding ontvang het nie. Vra altyd vir hulp as jy onseker is oor hoe om 'n gereedskap of stuk toerusting veilig te gebruik. Volg prosedures, skakel masjinerie af en sluit dit uit voordat u aanpassings of herstelwerk doen. Hou hande weg. Bly werksaam en hou hande weg van alle bewegende en roterende dele van masjinerie. Noodgereedheid. Ken noodprosedures. Wees bewus van die ligging van noodstopknoppies, noodopstelle en brandblussers. Rapporteer probleme. Rapporteer onmiddellik enige foutiewe toerusting of onveilige toestande aan u toesighouer. Hanteer beserings dadelik. Kry onmiddellik noodhulp vir enige besering en stel iemand in beheer in kennis. Volgende is metings. Om 'n lyn te meet, bring die nulmerk op die liniaal en in die lyn en in die een kant van die lyn en lees die meting aan die ander kant met behulp van die korrekte skaal wat sentimeter of millimeter. Gereedskap. Houtwerkgereedskap sluit in sny- en vormgereedskap soos handsae, beitels en handskawe, meet- en merkgereedskappe soos maatbande, winkelhakke en potlode, indryfgereedskappe soos hamers en skroewedraaiers, boorgereedskap soos bore en stutte en hougereedskap soos klampe en bankskroewe, en dan algemene handgereedskap word beginners sluit in sae, beitels, hamers, en maatbande. Sny- en vormgereedskap. Handsaag word gebruik vir die sny van hout. Daar is baie variasies soos kapsaag en dwarssaag. Beitels, 'n gereedskap met 'n skerp lem vir die sny of kerf van hout. Handskaaf word gebruik om growwe stukke hout plat te maak, die dikte verminder van hout en 'n gladde oppervlakte daarvan te gee. Figuursaag, 'n kraggereedskap wat vir ingewikkelde geboue gesnitte gebruik word. Die versteksaag, 'n kraggereedskap vir die maak van akkurate hoekige snitte. Meet- en merkgereedskappe. Maatband is noodsaaklik vir die gebruik vir die meet van materiale en projekte. Kombinasiehoek is 'n veelsidige instrument vir die merk en meet van 90 en 45 grade hoeke. Raamwerkhoek word gebruik om die regte hoek uit te lê en te kontroleer. Merkmes skep 'n presiese lyn vir die sny van 'n beitel. Ry en slaan gereedskap. Klouhamer, 'n handgereedskap om spykers in te dryf en uit te trek. 'n Skroewedraaier word gebruik om skroewe in te draai of vas te trek. 'n Hamer met 'n kop gemaak van 'n sagte materiaal soos hout of rubber wat gebruik word om ander gereedskap te slaan sonder om die oppervlakte te beskadig, soos beitel handvatsels. Vervelige gereedskap. Handboor of elektriese boor. Gebruik vir die geboor van gate. Handbore vir handmatig wees, terwyl elektriese bore vir kraggereedskap is. Stut en boorpunte. Die handgereedskap vir die boor van groter gate. Hougereedskap soos jou G-klamp. 'n G-klamp is 'n G-vormig wat gebruik word om stuk hout bymekaar te hou terwyl gom droog word. 'n Bankskroef. 'n Bankskroef is wat van 'n werksbank geheg is om 'n werkstuk vas te hou. Handskroefklem, 'n tipe klem met houtkake en skroefmeganisme wat 'n wye reeks van klemdrukke en kakeopeninge toelaat. Persoonlike beskermingstoerusting. Persoonlike beskermingstoerusting en hulle gebruik. Die PPE en persoonlike beskermingstoerusting is 'n persoonlike toerusting wat draers beskerm teen spesifieke werksplek en gesondheidsgevare soos vallende voorwerpe, chemiese spatsels en aansteeklike agente. Die gebruik daarvan sluit 'n wye reeks beskerming in, insluitend kop, oog en gehoorbeskerming, sowel as handskoene, maskers en gespesialiseerde skoene wat beskerm teen risiko in soos konstruksies en gesondheidsorg en laboratoriums. Harde hoede beskerm die kop teen vallende voorwerpe en impakte. Veiligheidsbril of veiligheidsbril beskerm die oë teen vleiende puin, chemikalieë en ander gevare. Asemhalingsmaskers beskerm die gebruiker teen die inasemhaling van luggedraagte gekontamineerde soos stof, dampe en gasse. Oorpleisies en oorbeskermings verminder blootstellings aan harde geluide om gehoorskakels te voorkom. Handskoene bied handbeskermings teen snye, chemikalieë, brandwonde en skerp en skuurplekke. Veiligheidsstewels beskerm voete teen gate, vallende voorwerpe en wateroppervlaktes en warm oppervlaktes. Hoë sigbaarheidsbaadjies maak draers bewus. Maak draers meer sigbaar in laat ligtoestande of naby verkeer. 'n Valbeskermingsgordel beveilig 'n werker en voorkom ernstige beserings wanneer daar op hoogtes gewerk word. Gesigbeskermings voorsien en versperring vir die gesig teen chemiese spatsels of aansteeklike druppels. Chemiese bestande pakke bied volle liggaamsbeskerming teen chemiese stortings en gevaarlike stowwe.